Goeiemôre familie en welkom terug. Vanoggend se oordeenking nooi ons uit om 'n moeilike, maar bevrydende waarheid in die gesig te staar. Baie van ons leef met 'n onuitgesproke spanning hier binne ons. Ons probeer gehoorsaam wees, maar ons wil ook beheer hê oor die uitkoms. Ons sê ons vertrou God, maar ons raak angstig wanneer dinge nie verloop soos ons beplan het nie. Ons raak gefrustreerd wanneer gehoorsaamheid nie vinnig beloon word nie. En dis hier waar geloof regtig getoets word. Vanoggend se skrifgedeelte is uit Galasiërs 6 vers 9. Dit sê: Moet dus nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie tou opgooi nie, sal ons op die regte tyd oes. Nou familie, God het nooit vir ons 'n verantwoordelikheid gegee vir die uitkoms nie. Dis nie ons verantwoordelikheid nie. Weet julle wat is ons verantwoordelikheid? Ons taak is om te saai. God se taak is om te laat groei. Maar ons verwar baie keer hierdie twee rolle. Ons wil saai en ons wil beheer. Ons wil gehoorsaam wees en seker maak dit werk uit. Maar Galasiërs 6 vers 9 kom en dit herinner ons vanoggend dat daar 'n tyd is vir saai en daar is 'n tyd vir die oes om in te kom. En die twee is nie altyd naby aan mekaar nie. Baie keer is dit geskei van mekaar. En die probleem is nie dat ons nie saai nie. Die probleem is dat ons moeg word voordat God klaar is met wat hy besig is om te doen. Baie keer raak ons geïrriteerd, nie waar nie, met 'n situasie wanneer niemand dit raak sien nie. Wanneer daar geen bevestiging kom nie. Wanneer die wagtyd langer raak as waarmee ons gemaklik is. En ek wil vanoggend vir jou sê, God se belofte vir ons elkeen is nie dat jy dadelik die beloning sal sien of ontvang nie. Sy belofte is dat daar 'n regte tyd is. Gehoorsaamheid vereis dat jy God vertrou met sy tydsberekening. Dit vra dat jy aanhou doen wat reg is, selfs wanneer jy nie kan sien hoe dit gaan uitwerk nie. Ons wil resultate as 'n bewys hê dat God werk. Maar kan ek dit op sy kop draai vanoggend? God vra geloof as 'n bewys dat ons hom vertrou. Vandag wil ek jou vra om hieroor te dink. Waar probeer jy steeds die uitkoms beheer, selfs terwyl jy dalk sê ek vertrou op God? Het jy begin moeg word en moed verloor omdat jy miskien te lank wag vir jou oes om in te kom? En vra jouself vandag, wat sê my ongeduld oor my vertroue in God? Familie, sit vandag eerlik met hierdie. Vra jouself hierdie vraag, want ek glo regtig dat om eerlik hierdie te antwoord 'n groot onderskeid vir jou gaan bring in jou lewe. Kom ons bid saam. Vader, vanoggend is my gebed dat U sal kom en werklik net ons sal rustig maak. Here, ons sal laat wag. Here, ons sal laat wag op U tyd. Wanneer U sê dis nou reg, wanneer U sê nou moet jy gaan. Here, bid ek dat U, terwyl ons in hierdie wagtyd is, ons sal kom ontmoet hier waar ons is. Here, met ons sal werk, ons sal vorm, ons sal lei na waarheen U met ons lewe op pad is. Ek bid dit vir ons elkeen vandag in Jesus se groot en heilige naam. Amen. Familie, dankie dat jy ingeskakel het vanoggend. Deel hierdie boodskap met iemand. Ek hoop jy het 'n baie lekker dag in Jesus naam. Amen.